Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na binêre getalle plus. Ek aanvaar jy het gaan kyk op hierdie kanaal na die video wat sê binêre getalle na desimale getalle. Jy weet dus dat 41 in die desimale stelsel is dieselfde as 101001 in die binêre stelsel. Binêre stelsel beteken grondtal 2 en die desimale stelsel is 'n grondtal 10. Kom ons hersien dit gou. In daai video het ek vir jou gesê, indien jy 'n binêre getal kry, moet jy hom altyd in 'n tabel gaan insit, want hierdie plekkie is 1, hierdie plekkie is 2's, hierdie plekkie is 4's, hierdie plekkie is 8's, hierdie plekkie is 16's en hierdie plekkie is 32's. So in die desimale stelsel het jy hier 1, 32, 1, 8 en 1, 1, tel dit bymekaar, desimaal 41 grondtal 10, en dit is dieselfde as hierdie getal binêr, dus met 'n grondtal 2. En daarom kon ons hierdie neerskryf. Goed, nou gaan ons binêre getalle plus. Binêr 0 plus binêr 0 gee vir my 0. Die binêre getal 1 plus die binêre getal 0 gee vir ons 1. Die binêre getal 1 plus die binêre getal 1 gee vir ons 'n 0 by die ene posisie en 1, 2 word oorgedra. Ons skryf 'n klein enetjie daar. Dan 1 plus 0 gee dan vir ons 1 hieronder. So 1, 0 is 1 plus 1. Laaste een van die maklikes. Binêr 1 plus binêr 1 plus binêr 1. Hier gaan 1, 2 uitkom, wat ons dan daar gaan skryf, en dan bly daar nog steeds 1 hier oor. So hier is 1, 1 en 1, 2's. Nou 1 plus 0 gee vir ons 1. So 1, 1 is as jy 3 binêre 1's bymekaar tel. Goed, nou is jy reg. Hulle gee vir ons hierdie 2 binêre getalle en sê ons moet hulle optel. Eerste ding wat ons doen is ons skryf die getalle mooi onder mekaar in kolomme, van regs af volgemaak. Dan sê ons 0 plus 1 is 1, 1 plus 0 is dan 1, 0 plus 0 gee vir ons 0, 1 plus 1 gee dan vir ons 1 tweekie, wat ons dan oordra soontoe, en dan bly hier 0 oor in daai kolom. Dan het ons hier 1 plus niks, gee dan vir ons 1, en dan is hierdie die antwoord van hierdie plussom. Nou kan ons toets of hierdie antwoord reg is. Jy weet dat hierdie kolom 1 in het, hierdie kolom 2's, hierdie kolom 4's, hierdie een 8's en hierdie een 16's. So hierdie getal het eintlik 1, 8 en 1, 2 in. En indien ons dit optel, kry ons 8 plus 2 is 10. Hierdie is 10 in die desimale stelsel. Hierdie getal het 'n 8 plus 'n 1 in. So dit gee dan vir jou 9, 10 plus 9 gee dan vir jou 19. Nou kom ons kyk wat is hierdie getal se waarde. Hier het ons 'n 16 plus 'n 2 plus 'n 1. En 16 plus 2 plus 1 gee ook vir my 19. Dan weet ons wat ons hier gedoen het, is reg. Stop asseblief die video en kry jou brein net om wat hier gebeur het. Kom ons plus ons volgende 2 binêre getalle. Hulle reeds netjies onder mekaar gaan skryf in kolomme. 0 plus 1 gee vir ons 1. 1 plus 0 gee vir ons 1. 1 plus 1 gee vir ons 2, wat ons dan enetjie voor oordra. En dan bly daar 0 in hierdie kolom oor. 1 plus 0 plus 0 gee vir ons 1. 0 plus 1 gee vir ons 1. 1 plus 1 gee weer vir ons 'n tweeetjie, waarvoor ons 'n 1 oordra. En daar bly 0 oor in hierdie kolom. 1 plus 0 gee vir ons 1. Dan is hierdie die antwoord van hierdie plussom. Nou kan ons dit net weer toets, wat nie ooit nodig is nie. Ons weet, hierdie kolom het die 1 in, die kolom het die 2's in, die 4's in, die 8's in. Ensovoorts. So hierdie boonste getal het hier 'n 32 in, plus 'n 4, plus 'n 2. So die 32 plus die 4 plus die 2 gee vir ons 38. Die volgende getal het hier 132, 116, 14 en 11 in. As ons dit optel, kry ons 53. As ons die 38 en die 53 bymekaar tel, dan kry ons 91. Nou moet ons kyk wat hierdie getal werd is. Hier het ons 'n 64, 'n 16, 'n 8, 'n 2 en 'n 1 bymekaar. Indien jy dit bymekaar tel, kry jy ook 91. Dan weet ons dat ons berekeninge reg was. Stop die video en kry jou kop net hier om. Kom ons hersien gou weer. Indien ons 'n 1 plus 1 doen, dan het ons 1 tweeetjie wat ons oordra. En daar bly niks in hierdie kolom oor nie. 1 plus niks gee dan vir jou 1. So 1, 0 is die antwoord van 1 plus 1. Kom ons tel 3 binêre ene bymekaar. 1 plus 1 gee vir ons 'n tweeetjie. Dan dra ons 'n enetjie oor en daai 1 bly in die kolom. 1 plus niks gee dan vir ons 1 in hierdie kolom. Laaste sommetjie van hierdie video gee vir ons hierdie twee binêre getalle en sê ons moet hulle optel. 1 plus 1 gee vir jou 1 tweeetjie. Dan draai jy die enetjie oor en skryf 'n 0 hier onder. 1 plus 0 plus 0 gee vir ons 1. 1 plus 1 gee vir ons 'n tweeetjie. Dan dra ons 'n enetjie oor en skryf hier onder 'n 0, want daar bly niks in hierdie kolom oor nie. Hier het ons nou 'n 1 plus 1 wat vir ons weer 1 tweeetjie gee, wat ons dan oordra en dan bly daar 1 in hierdie kolom oor, wat ons dan hier onder skryf. Hier het ons 'n 1 plus 1 wat vir ons 1 tweeetjie gee, wat ons dan oordra na die volgende kolom toe, en in hierdie kolom bly daar dan 0 wat ons dan skryf. Hier het ons dan 1 plus 1 wat vir ons weer 'n tweeetjie gee, wat ons dan oordra na hierdie kolom toe, en in hierdie kolom bly daar dan 'n 1 oor. Dan het ons 1 plus niks, gee dan vir ons 1. Stop die video en kry jou brein net om hierdie berekeninge. Nou kan ons hom toets, wat ons nie hoef te doen nie. Ons weet hierdie kolomme het 1's in, hierdie ene 2's in, 4's in, 8's, 16's, 32's en 64's. Hierdie boonste getal het dan hierso 'n 32, 'n 8, 'n 4 en 'n 1 in. As ek dit bymekaar tel, kry ek 45. Hierdie blou getal het hierso 'n 32, hierso 'n 16, hierso 'n 8, hierso 'n 4 en hierso 'n 1 in. As ek dit optel, kry ek 61. As ek die 45 en die 61 bymekaar tel, kry ons 106. As ek dan gaan kyk wat hierdie getal se waarde is, het ek hier 164, 132, 18 en 12. As ek dit optel, gaan ek ook 106 kry, dan weet ek my berekeninge hier was reg. Onthou asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus aan op die kanaal. Indien jy in 'n skoolwiskunde probleem of N1 tot N4 vraag vasloop waar jy mee sukkel, kan jy vir ons 'n duidelike WhatsApp foto van jou probleem aanstuur na hierdie nommer toe en 'n duidelike WhatsApp foto van waar jy dit probeer het. Dan sal ons die probleem vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur. Geniet wiskunde.